net nou by my Andrea, nou jy naamd en praat met my oor jou rapport byg Sondag wat sê dat selfs verbruikers gaan nie veel verligting voel met vlak 1 nie. So dis nie net die wynbedryf wat meen hulle trek steeds aan die korste end nie. Ja, die ons is nou in vlak 1. Daar's nou baie meer toegewings gemaak en dit voel amper of ons lewens terugkeer na normaal. Jy weet, maar nou is daar ook ekonome wat praat van die groen lote wat ons sien in die ekonomie. As jy byvoorbeeld dink aan die mynbou syfers en vervaardigingssyfers wat verlede week uitkom, dit inkrimping is baie kleiner as wat dit 'n paar maande gelede was. As jy kyk na sekere kaarttransaksies by handelaars en ankels is daar 'n uh, opvang dit dit raak al beter en 'n deel daarvan sê die ekonomie het te doen met die feit dat ons vir lank met um, ons opgeboude vraag in die ekonomie gehad jy weet ons kon lank nie restaurante toe gaan nie op 'n tyd kon ons nie klere koop nie uh, mense werk van die huis af hulle reis baie minder hulle het heel wat geld gespaar in daai tyd mense wat nou nog hulle volle salarisse verdien het so nou gee hulle daai geld uit maar dit gaan nie 'n langtermyn effek hê nie want ons het nog steeds baie min vertroue in die ekonomie mense gaan nie en koop groot items soos motors of sulke soort van goederes nie. En dan aan die ander kant het ons 'n ehm um, opnames gesien dat die geld waarmee mense huis toe gaan, die salarisstrekkers, 'n Bankef Afrika indeks wat hulle na die netto besoldiging van mense kyk, wys dat mense met 35% minder huis toe gegaan het. So dit beteken uiteindelik raak jou geld sake van so uit dat jy net die absolute noodsaaklikhede koop en jy hou vas aan aan dit wat jy het. Jy het nie besteebare inkomste in nie en dit is hoekom so daai verbruikersbesteding is nie die ding wat ons ekonomie baie vinnig gaan laat omdraai en beter gaan laat lyk. Like. So wat het die afloopre se rentekursverlagings dan nou gedoen dan mense se geldsaake. Ja, die eh uh, Reserwebank se se um, president eh uh, hulle sê ja gaan ja goed ook verlede week met die aankondiging gesê, goed vir eers is die rentekursverlagings nou verby want hulle is net ook nie seker wat inflasie gaan doen nie hoewel dit redelik laag is, maar dit het eh uh, finansies mense huishoudings se finansies gehelp. So hulle kon bietjie hulle skuld bietjie beter diens en so aan, maar hy was ook baie duidelik daaroor en hy het dit al hoeveel keer in die verlede gesê dat dit nie die Reserbe 'n bank en die monetêre beleid se doel of plig of hulle kan nie die ekonomie aan die gang kry nie. Daar's strukturele veranderinge wat in die ekonomie moet kom. Souwel daai bietjie verligting gegee het, mense help het om hulle skuld beter te betaal en firmas kan help het met met hulle uh, skuld en so aan. Is dit nie die ding wat die ekonomie aan die gang gaan kry nie? So jy sê besteding het nie noodwendig gestyg nie, maar mense se stresvlakke het wel toegeneem volgens 'n uh, opeilinge of navorsing wat Profmet gedoen het onder sy lede. Ja, Profmet is 'n is 'n mediese fonds wat ehm um, vir gegradueerde professionele mense baie dokters, spesialiste, eh uh, prokureurs, ingenieurs so aan. En hulle doen elke jaar hierdie stres indeks en wat hulle nou gevind het hierdie jaar is met COVID-19 is ehm um, selfs professionele mense baie meer gestres as wat hulle voor COVID was maar ook verlede jaar. En voorheen was dit baie eh uh, vorige twee jare het hulle baie bekommerd gewees oor finansies en so aan, maar nou was dit goed soos ehm um, Hulle gaan iemand naby aan hulle verloor. Hulle is bekommerd oor hulle werksekerheid, selfs mense in die mediese beroep, jy weet. Uh, hulle het hulle eie praktyke. Ehm um, daar was baie minder mense wat vir normale roetine goed ingekom het, elektiewe prosedures en so aan. En hierdie mense is ook uh, die manier waarop hulle hulle stres hanteer het baie te doen met hoe hulle oefen, hulle wil graag op wegbreek naweke gaan. En ons weet met die streng beperkings is al daardie goed uh, jy weet heeltemal aan bande gelê en dit kan ook 'n rede wees waarom hulle stres vlakke soveel verhoog het. Dit klink wel asof Standsdind werkers nie noodwendig bekommerd as oor werksverliese nie, maar eerder dreig met stakingsoor die verhogings wat hulle voor profite 19 belowe is. Kyk, dit is mos nou maar die klippies en ons skoon nou al vir jare, jy weet. En ehm um, aan die een kant kan jy ook sê dat die staatsamptenare goed, hulle salarisse is nie geraak deur ehm um, enige uh, afdeling, was nie enige afdankings en so aan nie. So dit is nog 'n deel van die verbruikers eh uh, bevolking wat nou nog kan bestee en so aan. Maar ek dink daar is 'n bietjie van 'n van 'n irritasie onder die res van die bevolking en mense wat hard werk, mense wat hulle salarisse moes inboet of uh, op verpligte onbetaalde verlof geplaas is, jy weet. En nou kom daar hierdie hierdie goed wat ons ekonomie nou kan bekostig nie. Ons kan nie stakingse bekostig nie. Ons kan nie buitensporige verhogings bekostig vir die staatsdiens of wat ook al nie en dan praat ons nou nog nie eers van ISAL nie. Maar dit klink aan my of vers vandag gesê het, ons <laughs> kan tog 10,5 miljard vir Israel se redding bekostig. Ja, ek dink almal wil nou sien presies binne die syfers wat ehm um, Tito Mboweni in um, in die mediumtermynbegroting gesê het, waar gaan die geld weggeneem word om hierdie geld vir ISAL te gee? naby ook 'n tweet gesien ek van die van die entrepreneurs Michael Jordan wat gesê het met daai geld kan jy omtrent 3 of 4 ligdienste begin jy weet so dis amper net 'n baie hardkoppige ydelheidsprojek wat wat net aanhou Dankie vir jou insit van aan nou, Andrea na die lange hier is môre se koerant voorblaaier